Goeiedag, geagte kijkers. Ons is blij om vandaag weer met u te kan wees. Kan jy my mooi hoor hier, deur? Nee, ek kan nie my hoor, en oom het dan laas van nou, lyk soos 'n serp aan, en oom het 'n face mask aan gaan, wat ons gebruik in die constructie as ons met 'n grinder werk. Wat is die story? Is dubbel beskerming teen hierdie COVID. Ek sê altyd aan as ek gaan na elke winkel toe, want so baie van my vriende is nou oorlede aan COVID. Ek neem het nou baie ernstig op. Mm. En jy weet nie net van my vriende nie, maar ook van die uitsaaiers op hierdie homebase program. Ja? Hier is ons nou een foto van oomie Olifant. Jy sal hom miskien nog onthou. Kyk, Edward J. Olifant. Honoring the life of Edward J. Olifant. Mens kan na sy begrafnisrede kyk op WhatsApp en op YouTube daar. Hy het altyd sulke prachtige getuienis hier gelever, besprekingsgetuienis en bybelstudies, hele paar keer. En hy was nog bespreek om te kom opnames maak hier op Homebase, maar het is oor lede. Oi. Ja nee, van my kant af ook, sal ek dan maar sê, baie welkom hier by ons program, ons het een lekker vol program vir julle en interessante nuus wat ons met julle wil deel. Ja, nou ons begin met een tekenprentjie, partykie is van die tekenprentjie so relevant en interessant. Hier is nou weer een uit die burger uit, en daar staan die mama met haar koppie koffie, en daar soos die papa nou kyk na al die rekeninge, Eskom, rekeninge, daar sy by die kersie, kyk die mot en die vlie, wat al my kersie vlieg daar, sy kostpryse gaan op, nou dit kan ek sê, ek weet hier die COVID, koop ek heel wat, ek kan sien die goeders ongelooflik spring, ek kan nie geloof, groente en vrugte so duur geworden, was altyd half, amper verniet, was baie goedkoop gewees, brandstofpryse gaan op, ja, so elke maand gaan op daar, en ons belasting gaan op, ja, en hulle wil nog groot die BTW ook nog verhoog, daar sprake van, he, maar al wat afgaan, is die krag. Okay. Ja, let is nou letterlik en figuurlik. Ja. Wat sê die muis daaronder? Die muis sê, niemand kan by Eskom kers vasthou, as ek kom by beerdkrag nie, ja, waarachtig waar, hulle is die enigstes wat beerdkrag gaan toepas, niemand kan kers vasthou nie, want ons moet dan nou kersen aansteek daar. Baie traag. Ek is nou nog een, ek het so half met die COVID te doen het, is, daar sê die papa en die mama daar so, en hulle is lekker, eet hulle koek, en hulle eet, die papa eet sy chips, en die hoentjie lê daar so op die stoep, en hulle sien hierdie grafiek van corona infeksie koers, wat nou half afplat. Ja. En dan sê mama daar, ja, dankie, in die huis is daar helaas geen kurwes wat afplat nie. Verwysing na die kurwes, seker maar hier om die heupe en so aan nie. Ja, en die meisie onder sê, hy het ook altyd kommentaar, hy sê, ek eet my gesigmasker op, nie my hoed nie, my gesigmasker op, as hulle gewoontes gaan verander. Ja, nee, so die gewoontes wat ons nou in COVID aangeleer het, om bykie by die huis te bly en bykie dit te doen, en bykie meer te eet en minder te oefen, dit gaan ook baie moeilik afgeskit word, na alles weer terug is na normaal toe. Hier is op die kant, hier is nou nog eniekie. As die wysers op 5 voor 12 staan, ja? 5 voor 12 staan, nee? En as ons nou al voor en hier bespreek, die internationale tydwyser, wat eindelijk wys hoe nabij is ons aan Armageddon, of hoe nabij is aan katastrofe op die wereld, nee? Ja, daar die bulletin of atomic scientists, wat ja, het herstel enzovoorts, waar. Ja, nou is hier nog een paar mense wat so die horlosie stel. Nou hierdie vroukie skryf vir ons, van alle kante, Annelie Botus. In November van elke jaar is dit 'n ou gewoonte om ons jaard en ons kaja netjies te maak. Nie so seer vir Kersfees nie, maar dis verbuisterend hoeveel rubbish 'n mens in een jaar opgaar. In November van die jaar van ons jaar 2019 pak die gryse, dis hulle van, 2 weke aan een sy heilige waanhuis reg. Op die vals plafon wat hy toetertyd met opgaarplanke gebou het, ontdek hy 'n muuroorlosie wat moeg is. Dit is 'n goedkoop horlosie en hoekom hy dit nie lank al weggegooi het nie, weet net hy. Hy reken alles in sy waanhuis sal hy eendag nodig kry. So kom wys hy die muuroorlosie en vra of dit kan tip toe gaan. Ineens broei daar 'n plan met afgeleefde horlosie in my kop. Daar is sekere geloofsbewegings. Luister na hierdie ene. Daar is sekere geloofsbewegings, veral in die oosterse lande, wat glo aan 5 voor 12 tyd.
In een netedop glo hulle dat elke kwartier tussen 11 uur en 12 uur op een horlosie gezicht een tijdperk van duizenden jaren verteenwoordig. Wanneer die wijzers een dag na duizenden jaren langer laas weer op 12 uur staan, breekt die gouden tijdperk aan. Daar kom een tijd wat een gouden tijdperk gaan aanbreken. Dus verdeel die tye daar. Ja. So volgens van 11 uur af, kwart oor 11, half 12, kwart voor 12, 5 voor 12 en dan 12 uur die gouden era. Dis die era waar die mensdom sondeloos, soos engele. Niemand vloek, syp, verkrag, mishandel, steel, bemoors, die aarde of pleeg huweliks ontrou nie. Dis onnodig verstraf in siviele howe, want niemand berokken iemand anders skade nie. Klink soos die hemel. Nou wil ek hierdie stukkie lees en dan gaan ons dit vergelyk met Daniel 2. Kwart oor 11 breek die silver tydperk aan met minder engelachtiges. Half 12 begin die brons tydperk wanneer die mens begin afvallig raak en allerlei booshede broei uit. Van kwart voor 12 af begin die eister tydperk wanneer die mens grotendeels versleg en sonder gewete en liefde en erbarming leef. In die laaste kwartier se laaste 5 minute, dis 5 voor 12, is die mensdom welig besmet met afvallighede, oorloë, rommelary, mammon aanbidding, rampokkery, moordlus, seksbelustigheid, korrupsie, dwelmmisbruik, die megafoon waarmee die Skepper die mensdom waarsku, is pestsiektes, hè? Pestsiektes, hongersnode, oorstromings, ja. Droogtes, tsunamies, borrelende vulkane en aardbewings. Elk van daar is gebeur reg nou. Ja, en ons krijg dit maar so net so daar so in Matteus 24, waar dit so uitgesit word vir ons. Ek behoort nie aan daardie geloofsbeweging nie, maar ek is nieuwsgierig oor alles. Toe vraag die grijse moedimier oorloosie skoonmaak en die wijzer tot op 5 voor 12 draai en die oorloosie digseel. Toe hang ek dit by die beskermde kolletjie onder die bougainvillea. As ek op die stoep sit en koffie drink, kyk ek direk daarop uit. En dan gaan sy nou so aan. Maar wat nou vir my baie interessant is van hierdie berig, baie dankie Annelie Botha daar so is. Sy praat hier van sekere gelowe, vooral in die ooste, wat het nou opdeel in die silwer, die brons, die eister, en dan hierdie tydperk van totale morele verval. Maar dit is precies wat die Bybel vir ons gee. Al in Daniel 2 kry ons die beeld van Daniel uit 'n goue kop, wat die tydperk van Babylon voorstel. Dit is 2500 jaar gelede, nee? Daar van 600 voor Christus af. Dan word daar die koninkryk opgevolg deur mede en perse, wat verteenwoordig is deur die boors van silwer. Dit word opgevolg deur Alexander met sy Griekse koninkryk, wat deur die brons voorgestel word. En dan 'n eister tydperk, net soos wat hy hom daar het, van die Romeinse Ryk, en daai eister tydperk gaan deur tot in die einde. Maar voor die einde kom daar 'n morele verval, wanneer staat en kerk 'n eenheid word, en mense op daai manier dwing oor hoe hulle gewete moet wees. Baie interessant, daar in 2 Timoteus 3 vers 1, wat sy nou hier so noem van oorloë, rommery, mammon aanbidding, rampokkery, moordlus, seksbelustheid, korrupsie, dwelmmisbruik. Daar in 2 Timoteus 3 vers 1 beskryf Paulus het so, hy sê, maar weet dit dat in die laaste dae swaar tye sal kom. En dan lys hy daar seker 20 of 22 konsepte van morele verval waarin ons gaan ingaan. En ons is nou reg daar. Ons lewe daar, ons kyk daar soos, ons net na die dinge rondom ons kyk, dan kan ons sien dat ons lewe in daardie tyd wat hier is. Ons lewe 5 voor 12. Ah, ja. En 12 uur verteenwoordig dan wat? Volgens hierdie, excuse toch, 12 uur verteenwoordig hier so een tydperk van Ethiopia, waar alles reg is. Die Bybel beskryf dit ook, as Jesus kom, gaan daar 1000 jaar van vrede wees. Ja. Ek dink ons is nou al tussen 3 en 2 minute voor 12. Ja, nie meer 5. Nie meer 5. As het nou net 'n paar minute. Maar is interessant daarie van die tydperke wat so ooreenstem, ne? Ja, en wat ons vir die mense wil sê, is weet, daar is baie om na uit te sien. Ons is daar, ne? Dit gaan, dit is moeilik, daar is pestsiek. Dit gaan slechter word, maar dan daarna is het beter as die Here kom. Ons sien uit, ons sê eintlik wat Lukas daar so vir ons skryf, hy sê, wanneer ons hierdie dinge sien gebeur,
moet ons eindelijk blij raak, want ons verlossing is nou nabij. Ja, wel, hier is ons nou, soos allemaal nou weet al, is ons nou in een bietjie meer verlichte tijdperk. Dit sê, dit is een jaar vir kerke, strande en drank. Nou, interessant dat die mense nou die kerke en die drank is met mekaar gooi. En die brug begin hier so, jy kan weer alcohol koop en kerk toe gaan. Ek hou van die kombinatie daar. Ja, ja, jy kan ook maar gaan drink en kerk toe gaan, nee. Maar dit sal steeds volgens sekere beperkings geskied het, president Cyril Ramaphosa gisteraand in die Unie gebou Pretoria gesê. En die landse strande word weer opgestel onder hewige COVID protokol. Maar nou ja, soos drink en kerk gaan nou weer aan. Dit laat my dink as dit op die myn gewerk het. Ja. Mense is ons maar sosiale wesens. Partij mense vat ons baie ver. Hy moet heeltyd tussen ander mense wees. En dan het altyd gesê, ek sien jou by die kerk as die baar toemaak. Weet, hy is altyd daar waar die mense is, weet of het in die bar is, en of het in die kerk is, en of het in die sportveld is, hulle is daar. So, ja. Hai. Hier is nou een ding wat sekerlik vir een rikkie by ons gaan bly, en dit is nou, hoe voel die mens nou oor die, ek sien my vrou praat nou van een vaksine, dit is nou een anglicisme, nee, dit is nou nie meer een teenmiddel soos in Afrikaans, nee, dit is nou een vaksine, wat is al by die Engels gereed, nou sê hulle, vaccine negativity a danger to roll out. So, baie dingetjies op die WhatsApp, baie op sociale media, wat ons sien die verskillende samensweringstheorieën, en die een wat sê, ja, dit is in, en die ander een sê, nee, dit is nie die waarheid nie. En hoe hulle bekommerd is nou, dat dit gaan nou belemmer, hoe hulle hierdie ding gaan implementeer. Nou, hierdie berigie, net so in kort, probeer sê, dat partij van ons leiers, ons politieke leiers in ons eie land, is aan twee kante van die draadies. Die een sê, ja nee, ons moet dit implementeer, en ander ene sê, nee, ons moet dit, weet, hy gaan dit nie vat as daar enige probleem is nie, en ons denk nou specifiek aan Chief Justice Mogoeng, raised eyebrows as he appeared to cast doubt on the vaccines, apparently saying there could possibly a link between some of them and the devil. Die ander ene sê, other unusual incidents include UDM leader Bantu Holomisa suggesting people should make use of a traditional medicine to help prevent them contracting COVID-19. Ja, ai. Nou kyk nou hierso. Ek weet nou nie of hierdie a traditional medicine is, maar dit is iets wat blijkbaar werk. Ivermectin. Ja, vir dringende gevalle. Dokters mag in dringende gevalle ivermectin toedien sonder om op goedkeuring van die Suid-Afrikaanse reguleringsoorheid vir gesondheidsprodukte te wag. Dr. Wikus Nienaber van Gauteng men die uitspraak is daarom 'n patetiese mislukking. Hulle sê ons mag dit nou in noodsituasies toedien, maar waar moet die mens dit in die hande kry? As jy gevang word daarmee, sê hulle jou toe. Dis 'n skyne skande. My wêreld. Nienaber sê die middel moet nie net as noodbehandeling beskikbaar wees nie, maar ook as 'n profilaktiese middel, dit is nou een voorkomingsmiddel vir COVID, en een wat gebruik kan word om in enige situasie toegedien te word. Nou, ek is baie bericht oor my mektin, hoe wonderlik dit eindelijk werk, en dit is verslaaf van medisy en al die ander. Is nou interessant, want die persoon is ook nou bekommerd oor, weet, jy sê aan die een kant sê, ja, ons kan het gebruik, aan die andere kant kan ons het nie kry nie, aan die andere kant word hy so hard gereguleer, dat jy kan het amper nie gebruik nie, weet, dit is maar tegenstrijdig, maar hier is ook nou so'n spotprentjie wat sê, SAHPRA announces controlled access to ivermectin. Nou hier leer die patiënt nou hier in die bed, sy kry nou een pilletjie, een dosis van die ivermectin, dit is seker maar 1 milliliter, oh nee, sy weeg seker 50 kilogram, en hier is net klomp oe en een klomp vergrootglase. Check jou op, hulle kyk of die dokter, weet, is die dokter al die rug gelaas. Beheer maak drieels aan die belegging. En dit is nou eindelijk iets wat al vir jare toegedien word aan mense, sonder enige probleme, ja. Ja. Hier is nou een briefie van Jeremy Gordon, hy sê, Ivermectin could be the game changer. Ivermectin has shown fantastic efficacy in many clinical trials in preventing and treating the COVID-19 virus. Instead of issuing emergency authorization for it to be imported and distributed and its use authorized with a doctor's discretion,
the South African Health Products Regulatory Authority, SAHPRA, has legislated a procedure that makes it so difficult to obtain. They have almost restricted its use. Is our government so weak that it's not going to allow this bureaucratic body to make this call on the safe and well-known drug when it could be helping to end human and economic devastation this virus is causing? Ja, hier is nie staat het dan nie beheer nie. Ek dink hy wil oor alles beheer hou en hy het nie beheer daarover nie. Daarover is hy nie laat het vrylik, laat hy nie toe dat vrylik beskikbaar gestel word nie. How does ivermectin work? En as hy sip opskrif hier, so hy sê, there are 10 main properties of ivermectin according to the Frontline COVID-19 Critical Care Alliance. The Frontline COVID-19 Critical Care Alliance. Ja, dit is nou 'n lekker lang naam, nê? So daar's 'n liggaam wat dit nou bevorder, wat ons dit allemaal kan gebruik en kry. Nou, die lys hulle van 1 tot 10. Nommer 1, multiple studies have demonstrated that ivermectin prevents the replication of many viruses such as influenza, Zika and COVID-19, leading to an absence of nearly all viral material within 2 days. Punt nummer 2, ivermectin has anti-inflammatory properties. Several studies have shown that a common feature for patients that get severe COVID-19 is caused by an overly vigorous immune response and a hyper-inflammatory response. Okay, maar hy sê nummer 2, sê ivermectin has anti-inflammatory properties. So hy keer dat jy nie oor, dat jou immuunstelsel nie oorreageer nie. Ja. Ja. Ivermectin has been shown to decrease viral load and protect against organ damage in multiple animal models when infected with similar coronaviruses. So as hy toets hom op diere en dan werk hy 100% om die viral load op jou organe teen te werk. Ivermectin prevents transmission, whether taken either pre- or post-exposure. So, jy kan hom nou gebruik, jy het nog nie COVID of enigiets, maar jy gebruik hom as 'n voorkomende middel. Ja. Of, as jy nou dit opgetel het, gebruik jy net 'n baie sterker dosering vir behandeling daarvan. Nummer 5, it hastens recovery and prevents deterioration in patients with mild to moderate symptoms. 88% of the patients made a full recovery and experienced none of the symptoms after 2 doses. En een dosis is baie, baie klein, hè? Ja. Is 1 milliliter per 50 kilogram wat jy weeg, met per week. Met een maximum van 2 milliliter, jy kan het op jou vel smeer, of wat ook al, dat is pillen, en dan is dat ook hierdie wat jy net die vloeistof op jou vel smeer. Ja, of jy kan het met water meng en drink. It has been shown to reduce the number of ICU admissions and deaths in hospitalized patients. Ivermectin reduces mortality in critically ill patients with COVID-19. Ivermectin leads to reduction in case fatality rates in regions with widespread use. Number 9. It has been shown to be a safe and affordable drug with minimal side effects over 40 years of use and billions of doses administered. So vir jare en jare lank word het al gebruik en dit het al voordele in baie verskillende areas in die medisy meegebring. The World Health Organization has long included ivermectin on its list of essential medicines. Nou, ek ken al. Ja, so alles positief hier so. Dan sê, here's 5 facts about ivermectin. As hulle 5 dae so, ivermectin was discovered in 1975 and came into medical use around 1981. So dit is 40 jaar terug. Nummer 2 sê hierso, ivermectin derived from the ivermectin family of compounds, which was bacteria discovered on a golf course in Honshu, Japan by Satoshi Umura and William Campbell. Ivermectin, number 3, ivermectin is an FDA-approved antiparasitic agent which is commonly used in animals to treat parasitic infections. And number 4, based on the data acquired from a study, COVID-19 antiviral effects
In humans require much higher doses of ivermectin than the current maximum approved dosage. So wat sê daai nou vir ons? Hy sê, based on the data acquired from a study, COVID-19 antiviral effects in humans require much higher doses of ivermectin than the current maximum approved dosage. Hy is nog besig om te kyk. Hy is nou weer, die regulasie is eintlik te streng. Weet, hy wil eintlik hê ons op 'n hoër dosis kan vat. Ja. En dan die persoon wat die bakterie gekry het, Satoshi Uemura en William Campbell have received a Nobel Prize in 2015 to their discovery of therapy against infections caused by roundworm parasites. So die twee ouens wat het gekry het, het al 'n Nobelprys in die medisyne gewen. Nou daar is veel sê en daai Nobelprys, soos hier is regtig nou iets te moet wees. Ja, daar is iets om daar te staan. Soos hulle sê met alles is daar by-effekte en neeweffekte en hierdie SMS van hierdie een persoon hierop, lig dit nou uit daar. Dis van Mark Beck en Mark Beck sê met ivermectin wat nou geneem mag word. Het ek agtergekom mense wat met hulle honde gaan stap. Lig hul been teen elke lamppaal en boom in plaas van die hond. So, omdat die ivermectin nou vir diere ook gebruik kan word, weet verander dit nou jou jou gewoontes. Dis nou net daar vir so 'n bietjie spot daarmee. So. Nou gaan ons oor na 'n heel ander onderwerp. En dit is nog steeds oor hierdie opspraakwekkende boek van Ben Du Toit. Ons gesê ons gaan nog baie maande daaroor praat. Dit is nou 'n groot bladsy wat ons gaan sekere dele vanaand deurgaan deur George Claassen. En hy sê Ben Du Toit maak die hek oop tot vrugbare grond, skryf George Claassen. Hy's George Claassen natuurlik een van ons land se voorste ateëste en hierdie Ben Du Toit, voormalige kommunikasie hoof van die NG Kerk, hy het nou heeltemal die geloof afgesweer. Boeke skrywe en nou kom George Claassen baie op vir Ben Du Toit. En hy sê, die debat sê dat Ben Du Toit se bevrydende boek, God, is daar 'n ander antwoord, gepubliseer deur Lapa, laat my dink aan die woorde uit 12th Night, wat op die voetstuk van William Shakespeare se standbeeld op Leicester Plein in Londen gegraveer is. There is no darkness but ignorance. Dan sê Du Toit een van die bakermat dokumente in Afrikaanse denkwêreld geskep, wat oor meer as 3 eeue in die wye en droewe land, alleen onder die groot suidersterre strek. Dit bied 'n blik op die geskiedenis van gevangenskap deur die knellende borstrok van religie. Nou ja, daar kom hy weer in sy aanval teen godsdienst, né? 'n Ironiese bevestiging van Rousseau se woorde dat die mens vrygebore is, maar oral in kettings geslaan is. Sjoe. Vir Afrikaans sprekendes van alle kleur is die geskiedenis deurspek van die kettings van religie. Die Nederlandse protestantisme het 'n belangrike rol gespeel in die vestiging van 'n nedersetting in die Kaap en religie met al sy kulturele artefakte het die grondslag van die lewe aan die Kaap en die uitbreiding na die binneland geword. Ry deur die Suid-Afrikaanse platteland en van ver af al is die torings van kerke sigbaar. En dit is my so pragtig. Ja. Ry deur ander lande is dit nie die geval nie. Pragtig al die kerke. Dan sê hy gaan aan, vandag 3 eeue later is die ironie van hierdie verbeelde vryheid onmiskenbaar. Du Toit, 'n teoloog wat op die sendingveld as predikant seën groot geword het en oor dekades as ketter gebrandmerk is, toe hy verskil het van verstarde denk in die NG Kerk, ploeg nuwe varsoeie oop, waarin saaitjies van werklik vrydenke in Afrikaanse geleedere kan ontspring. Nou ja, soos hy wil net nie almal moet oorbeweeg na die ateïsme toe. Ek sien die George Claassen hou van skryf en hy gebruik sy metafore pragtig daarso, nee. Ja, hy is eintlik 'n professor in journalistiek. Okay. Soos as die laat hy so sy woorde so mooi gooi in die artikels in. Bietjie verder af. Hy kan nie, hy is nou vry. Buite die vangnet van die kerk se verstikkende denke. Vir hom het die hek waar na yskriege verwys in sy gedig Plaashek oopgegaan. Die stilte in my
volkomen met niks troebels, niks verward. Ek lig die knip, ek maak een hek op in my hart. Maar die vraag bly, hoe dig toe is die hek van Afrikaner denken? Hoe sterk die ketting wat die oopmaak van die hek keer? Ja, nou ja. So hy vraag daar as we weet, Suid-Afrika, weet, hoe gegrond, hoe vast is ons op ons kultuur, op ons geloof, op die dinge wat ons geloof. Die geloof aan die soos so. Mm. En op die voorblad van Bento II se boek is daar mos die oop hek. Ja. Daar praat hy so oor die oop hek. Hy is nou bevry deur die stengels van die godsdienst. En hy deurloop. Baie tragies. Dat die II se boek hoe genaamd gepubliseer is, is 'n welkome ontwikkeling. Toe ek in 2007 my boek Geloof, Bygeloof en ander wensdenkerij perspectief op ontdekkings en irrationaliteite aan Hyman en Rousseau voorgeleid, is dit afgewys omdat die bemarkers te bang was om lesers wat gelovig is aanstoot te gee. As dit nie was vir Protea Boekhuis en Nicole Stassen nie, is dit nooit gepubliseer nie. Ek noem dit omdat ek in my voorwoord daarin gewys het op die verskynsel wat die twee aanraak en wat tot die wese sny waarom Afrikaanssprekendes steeds so in kettings geslaan is met al geloof in 'n skepende godheid. Hey, nou sê vir ons reg, dit is hy skepende god, dit is hy, val die skepper aan. Nou, met ander woorde, as jy in 'n skepende god glo, dan sê jy in die kettings geslaan met jou geloof. Ja. Nou, ek het precies die teenoorgestelde siening daarso. Jou geloof in 'n skepper god gee jou insig en perspektiewe wat jy nooit so gehad het anders as jy weet nou waar jy vandaan kom, waartoe jy gaan en so waar jy heiliglik is. Ja. En wat jy nodig het. Ja, nee, dit is ja. So en dit is die een groot aanval van die wêreld, kan ek sê, die wêreld in sin van 'n nie gelowige wêreld op die Bybel en op die Christelike geloof is op die Skepper God. Ja. Want as hy daai deel van die Skepper kan, as hy dit kan ontbind, dan gaan hy basies die fondament van die Bybel uitvat. Ja. Precies. In die VSA en heel wat ontwikkelende lande, vooral ook in sekere Arabiese lande, maar ook hier in Suid-Afrika, staan godsdienst en pseudo-wetenskap sterker as ooit. Soog die menslike rede in vele opsigte voor emosie en tele-evangeliste. Dan sê daar in hakies, dink aan pastore Bushiri, Lokaal en Umotoso en die Moraita Park syndroom in die NG familie. Wie se boodskap een groot waarskuwing bevat. Vir die gelowige wag daar ewige verdoemenis en die groot vuur. Ja nee, hierso vat hy sommer daardie Moraita Park groepie ook aan wat nou kapsie en beswaar maak teen die gay kwessie in die NG kerk en hy wil sommer almal uit die alle gelowiges. Ja, nou hy byt nou 'n verkeerde teologie daar uit en pas dit op almal toe. Die van die Rooms-Katolieke Kerk af kom daar teologie van weet of jy die ewige lewe of jy brand vir altyd, maar dis nie wat die Bybel leer nie. Die Bybel leer vir ons dat hy wat in Jesus Christus glo en hom aanvaar, gaan die ewige lewe hê. As jy dit nie doen nie, is dit nie vir ewig brand en vir ewig gestraf word nie. Met ander woorde, jy gaan wat op neerkom is jy gaan nie die ewige lewe hê nie. Jy gaan nie die ewige lewe in die hel hê nie. Jy gaan nie vir ewig en ewig lewe in die hel en brand nie. Ja, daai is 'n valse Rooms-Katolieke doktrine om mense amper met vrees in hulle geloof in te bring. Ja. Wat bietjie oorgevloei het na die Christendom toe, maar die Bybel leer vir ons dat jy kry die ewige lewe of nie. Of die ewige dood. Ja, ewige dood, wat beteken jy bestaan nie meer. Ja, en is baie interessant, daar's mooi Bybelstudies hieroor wat baie mooi daai ding uitwys, is of die ewige lewe of die ewige dood, maar nie die ewige lewe in die dood nie. Ja, ja, baie mooi gestel. Daar is jammer teks daar oor. Ja. Dan gaan hy aan. Steeds klou soveel Afrikaanssprekendes, luister net na die godsdienstbehepte RSG en Pretoria FM, wat uitsaai of alle luisteraars gelowiges is, aan die vertroosting van dominee, eerwaarde, biskop en pastoor, wat allemaal steeds sterk steun op die antropocentriese wêreldvisie dat God Adam in beheer geplaas van al die aardse skeppers stils, dat hy die mens na sy beeld as geskape het, dat hy, nadat die mens sy reëls in die tuin van Eden veronagsaam het, self mens geword het, en na die aarde gekom het om sy hoogste skepping van sy sondes te verlos,
soos Ian Wilson dit verwoord in sy boek God's Funeral. Maar natuurlijk, hierdie is die fondasie van die christelike geloof. Laat God die mens geskaap het, laat God Adam in beheer geplaas het, en as hy beeldnis geskaap is, as hy daar uitgooi, dan gooi hy heel fondasie van die Bybel weg. En dit is wat George Clason doen, hy is een totale ongelovige, wat aanhoudend die gelovige sy fondasie onder hom wil uittrek daar. En dit wat hy hier so sê, is die beginsels. God het geskep, hy het vir Adam geskep, daar was 'n sondeval, en God kom self die probleem regstel. Ja. En het gaan oor die tydperk van die verlossingsplan. Ja. Maar die context waarin hy het probeer uitsê, is, maak afbreek aan daar die beginsels. Hy wil alles afbreek, ja. Die hele geslik. Net die manier hoe hy het sê, ja, maar precies. Het is die beginsels. Wat maak mense en my eie taalgroep ook kleergrense heen so bang om van die kettings van onkunde en die donkerte van religie bevry te word? Toe Dr. Fritz Guam en ek in 2012 onderhoude met gelovige en ongelovige Afrikaans sprekendes gevoer het vir die boek God, gesprekke oor die oorsprong en uiteinde van alles, was het opvallend hoe negatief baie lesers gereageer het op die onderhoude wat ek as ongelovige gevoer het met die groep wat die bestaan van die skeppende godheid krities bevraagteken. Mense soos Yuri van der Heever, Dave Peppler, Angie Krog, Breiten Breitenbach en Willemien Brümer. Ja, nou ek het daar die boek hierso wat hy na verwys, en ek glo nie ons gaan vandag tyd om te bespreek, ons maar kyk op 'n ander dag, maar hy wys hierso hoe baie van die gelowiges en gekerk teoloog glad nie meer in die skepping glo nie. Hulle glo in evolusie leer. Ons kan so wys na al die geleerde professore, en ek haal net 'n paar hierso aan, wat hy na verwys hierso, professor Louis Jonker, professor Wenzel van Huisteen, professor Jan Durant, Anton van die Kerk, Nico Koopman, Christina Landman, Johan Buitenbach, allemaal wat gaat nie meer aan die skeppingsleer glo nie. Mm-hmm. Ons sal hier nou nog kyk op 'n gepaste tyd daar. En hoe ek kies sy woorde daar mooi om te sê dat speel altyd hierdie kaart van die persoon wat in die skepping glo, of wat in die Bybel glo. Hy is die onkundige, hy is oningelig. En hy het nie menslike rede nie. En hy het nie wyer visie nie. Hy het nie insig nie. En is eintlik die teenoorgestelde. Presies. Dit is die persoon wat net hier op die aarde fokus, net hierso. Dis hy wat nie kan raak sien nie. Hy is die een met die nou visie. Kan nie die wyer perspektief raak sien nie, ja. Want hy neem nie God na. En die dimensies, ja, want hulle sê daar is net nie, daar is nie 'n geestelike dimensie nie. Ja. Hulle skuif dit uit. Ja. Presies. Dan gaan George aan hierso, hy sê of gesprekke met dooies op televisie deur bedreers soos John Edwards en Marietta Tennyson en haar dogter laasgenoemde lank op Kyknet en kortliks op die Lewenskanaal via, nou daarmee stem ek met hom saam. Daar is bedreers en daar is bedrog, jy kan nie met die dooies praat nie, behalwe jy kan met sataniese geeste praat. Ja. En hulle kan jou wel inligting gee, mm-hmm. soos daar is die element van korrektheid hierso. Dan praat hy nog, hy gaan aan daar met drie siklus bioritmes, ewige bewegingsmasjiene wat 'n onbeperkte voorraad energie beloof. Ja, daar is nonsens, maar einde van die wêreld, profete en veel ander. Hier kom ons nou by daardie oorlosie storie van jou, nie. Hy glo nie daar's 2-3 minute voor die einde van die wêreld, want hy glo nie tweede koms nie. Ja. Die einde van die wêreld gaan saam met die tweede koms van die Here. Dis wat gelowiges glo. En kan 'n mens byvoeg, 'n rits pseudo-wetenskaplike kitsoplossings wat mens laat gryp na 'n teenvoeter vir COVID-19. Maar nou, verwar hy so, hy bring werklike bedrogsake en oneerlike kwesties saam met waarheid. Dus, as jy die twee vermeng, dan glo mense makliker, dan kan jy alles van die tafel afvee. Ja, die ander ding is, ek het hier geskryf, weet jy, ou met 'n korrekte balans, ja. Sommige so nota gemaak, weet jy, jy wil nou, daar is, selfs die Bybel, die profesie sê vir ons, dat die tyd waar ons gaan lewe, gaan die Christendom gedeerdrenk wees met valse profete, valse mense wat hulle self valse Christusse noem, wat sê ons is die gesalfdes van. Dit is so. Ja. En nou wil jy sê, omdat ons weet dit is so, en ons weet dit gaan nog erger word en gaan daar wees. Maar dit maak nie, dat die suiwer deel nie bestaan nie. Precies. En dit is sy punt wat hy hier maak. Ja. Hy sê, kyk na al die goeders, dit beteken hierdie goeders gemaak. Ja. Nee, ons sê hierdie is een stryd waar ons is, ons in 'n oorlog. Ja. En dit is een van die aanvalle om die Christendom te deurdrink met ons suiwerhede.
Beteken nie Christendom is nou verkeerd nie, beteken hy is geïnfiltreer en hy en ons moet daarteen waak, ons moet daarteen werk. Precies. Mende Toy maak die hek oop om die plaas van bygelowigheid en religie te verlaat. So wat het by, hy het sy geloof verlaat, maar wat sê George het hy verlaat? Bygelowigheid en religie. Ja. Sien hoe speel hy met sy woorde om. Ja. En die vrugbare grond van rationele denke en die wetenskap met al sy eie foute te betree. Nou sê ons, hier waar ek sit, ja. Ek het die weierprentjie, ek sê daar, yes, daar is die Bybel, dit is die begin van wysheid, om God se wil. Ja. En ons word deur die skepper God aangeraai, aanbeveel, aangemoedig om die natuur te ondersoek en te leer. Dis wetenskap. Is een studie van die natuurlijke wereld. Ek doen al twee daai. Wat George doen is, hy sê nie, dis of jy glo in die Bybel en jy neem nie die wetenskap in acht nie, of, so hy nou sê wat Ben gedoen het, is jy is nou in die wetenskapkant en so jy die daai in. Maar dit is nie die waarheid nie, ons wil daai balans hê. Precies. Natuurwetenskap is een wetenskap om Godse skepping te bestudeer. Beter te verstaan, te bestudeer. Baie dankie. Precies, precies ja. Daar so. Ja. Ja, nee. Hy gaan aan en hy sê, hy bevry nie net homself nie, maar hopelik ook duisende Afrikaanse mense. Met ander woorde, hulle word bevry van gelowige, moet hulle word ongelowig atheïs. Dit ja, is nou... En dis vir hom bevryding. Ja. Ja, en wat is bevryding? Is om die goeie nuus te hoor dat Jesus Christus, ons skepper, ons herskepper, ons verlosser, gekom het om ons uit hierdie probleem uit te red, en binnenkort gaan kom om 'n einde te maak aan sonde. En wat jy kan bevry van jou sondes, van jou skuldgevoelens, daar kan bevry alles te, tot 'n beter lewe. En hoop te kan gee. Ja, nou, ek wonder altyd, ek weet, ek verstaan nie altyd nie, wat is hierdie hoop wat Ben de Toy vir mense gee? Wat is die hoop gee hy vir hulle? Dat daar niks is nie. Dat ek nou kan lewe net soos ek wil. Dat ek kan doen net wat ook al my hart begeer. Is dit die hoop waarvoor? Ons hoop nou is in hier. Ek wil nou so inbreek en hierdie briefiekie lees, hierdie kort briefiekie lees hier so, van James Netling, hy skryf, buiten die plaashek, dis is die plaashek, wat Ben de Toy na verwys neem, wag, depressie, mismoedigheid, verlaatheid, angs, alleenheid, en een tragische dood. Nou, dis een brief aan rapport, met net een sinnetjie, maar dis is soveel, word na die sinnetjie gesê daar, buiten die plaashek, wag, depressie, mismoedigheid, verlaatheid, angs, alleenheid en het traag is het dood. En dis die absolute waarheid. As die... En hoeveel mense het al hulle getuienisse gegee, waar hulle na oorgestap het, of deur die plaashek van Ben de Toy gestap het. Ja. Hulle was geloof as hulle daar deurgestap, en hulle terugkom hulle getuienis kom gee, en hoe hulle basis alles verloor het, al hulle hoop verloor het, al hulle visie op die lewe verloor het. En nou trek ons nog mense so toe. Ja. Miskien skryf Ben de Toy een boek oor 10 jaar. En sê, net so wat hy nou hierdie boek, wat hy 10 jaar terug geskryf het, en nou die teken gaan hy terug en sê, nou weet, ek het dit gaan probeer, nou kan ek vir julle sê, dit is verkeerde pad. Nie, dat een paar mense al so geskryf al daar. Ja, Ben de Toy, en die Heere skryf nie so Ben de Toy af nie, Heere is lief vir hom. Ja. So ja, en die Heilige Gees sal aanhou werk met hom, en ons sal aanhou bid vir hom, en ons bid vir alle mense, en hy sal daai paadjie gaan stap vir 'n paar jaar, terugkom, en kom getuig, dat wat daai kant van die plaashek wag vir jou, is buiten die plaashek wag depressie, mismoedigheid, verlatenheid, angs, alleenheid, en 'n tragiese dood, volgens James Netling. Ja. Nou ja, maar nie allemaal ondersteun daar vir Josh Klaas en sy siening nie, en hier so is nou Fritz Gaum. Nou, Fritz Gaum was 'n voormalige redakteur van die kerkbode, ook 'n baie goeie taalvermoë, en nou het hy een open brief aan sy vriend Ben de Toy. Hy sê so, hoe is dit dat Ben de Toy twee sulke uiteenlopende boeke oor geloof geskryf het, wonder Fritz Gaum aan 'n open brief aan die skrywer. En op hierdie berigie wys dit die twee boeke van Ben de Toy, God, geloof in 'n postmoderne tyd, wat hy geskryf het 20 jaar gelede, maar hier het al die saad van twyfeling en ateïsme klaar gelê. 'n postmoderne siening vat jou na post-theïsme en ongeloof. En dan sy ander boek, die print daar, God, is daar een ander antwoord? Een boek deur Ben de Toy. Ja. Een bevrydende reis.
wat vir my uitstaan hier op die prentjie is, in die eerste boek, kyk, daar's 'n sirkel met die kruis in die middel. Waar is die middelpunt van alles? Ja, die kruis. Dis wat hy probeer regverdig in sy eerste boek. Hy sê, te midde van die postmoderne wêreld, ja, kan jy nog steeds geloof in Jesus Christus. En die sirkel beskerm jou, ja, daar. Jy weet, hy kon ook sy tweede boek se naam gegee het, God, ongeloof in 'n post-teïstiese tyd. O, ja, sy baie, dis so goeie. Hy kon dit daar die, ja, titel net so goeie deel 2 van sy boek, ja. Nou skryf dokter Fritz Gomes, hy sê, liewe Ben, op die agterplat van jou nuwe boek, God is daar 'n ander antwoord. Lei die eerste sin. Ben Du Toit se eerste boek, God geloof in 'n postmoderne tyd, is in 2001 met die Andrew Murray Prys vir Christelike Publikasies bekroon. Ek was destyds regstreeks betrokke by die toekenning van die Andrew Murray Prys aan jou en moes ook koes vir al die kritiek wat van verskillende kante op ons neergereën het. Ek was vas oortuig dat dit 'n geregverdige erkenning is vir 'n boek wat 'n voorloper in Afrikaans en in die gereformeerde teologie was om die Christelike geloof in 'n postmoderne tyd met integriteit te handhaaf. Ja, jy sien nou daar verskil ek. Ek glo nie jy kan die Christelike geloof vanuit 'n postmoderne sning met integriteit handhaaf nie. Want die postmoderne sning, want die al die liberale teoloë vat weg die hele skepingsverhaal. Hulle alles is relatief. Hulle postmoderne sninge strook eintlik nie met die Bybelse sinne. Ja, en ek haal my hoed af vir hulle omdat hulle op daai stadium al reeds kon identifiseer waantoe die algemene gevoel, hierdie postmodernisme, ja, waantoe dit gaan en het sê o, ek sien hierdie probleem gaan kom as mense gaan God ontken. Ja. En hy het dit probeer saamvat en sê jy kan nog steeds in God glo te midde van dit. Maar nou is hy die bewys dat dit kan nie gebeur nie. Ja, jy kan nie, ja. Jou bedoeling met daardie boek, het jy destyds gesê, was om 'n sistematiese uiteensetting te gee van die redes hoekom jy uiteindelik in God glo en hoekom jy graag met oortuiging die Christelike geloof as jou godsdienstige tradisie wil aandui. Ja, hy is eintlik half tragies wat hy gebeur het. In sy voorwoord van jou boek het professor Wenzel van Huisteen geskryf, die bestaan van God en ons persoonlike geloof in en verbondenheid aan God is nie iets wat oor 'n gerieflike spektrum versprei kan word en ons met allerhande maklike opsies laat nie. God is of alles of niks. God bestaan of bestaan nie. God is of totaal onbelangrik, relevant vir almal of irrelevant vir alles. Ja, een of die ander, jy kan nie albei hê nie. Ek sê so en dit is waar ons staan. So graag wil ons goeders met mekaar meng, ja, en bietjie toegee hier en 'n toegee daar. Ons is van die standpunt ons wat baie mense sê fundamentaliste. Ons sê nie ons staan op die woord van God, op die fundamentele waarhede. Dit is op ons staan op daardie fundamentele waarhede. Ja. Ja. En weet en dit is of dit of dit. As jy ons gaan begin aanpas hier aan God se woord, dan speel ons God en dit, ja, is baie gevaarlik. Nou 20 jaar later en 10 jaar na die heruitgawe van God geloof in 'n postmoderne tyd, kom jy in jou nuwe boek klaarblyklik tot die slotsom dat God of niks is nie. So jy sien, die eerste boek het hy die keuse gestel, ja, en nou sê hy, okay, jy het nou natuurlik besluit, God is die niks deel. Ja. Daar is nie 'n God nie. Want God bestaan nie en daarom totaal onbelangrik en irrelevant vir alles. Jy skryf, die werklikheid is dat geloof in God, in hakies, vir my en diegene wat soos ek dink, sluit die hakkie, geen nut meer het nie. Die vraag na die sin van 'n geloof in God was egter vir my nie net 'n wetenskap nie, maar is ook aangebring deur die onvermoë van die kerk en teologie om sodanige geloof geloofbaar te maak. So hy sê die probleem is nie noodwendig by die skrif en by die geloof. Die kerk is net 'n menslike organisasie en hy sukkel om dit oor te dra aan die mense, want dit is net mense wat met mense werk. Maar is ook aangebring deur die onvermoë van die kerk en teologie om sodanige geloof geloofbaar te maak, om 'n probleem oplossende rol te speel in die gang van die lewe. Ja. Na jare se saamsoeg by die kerk, waarin jy 'n belangrike rol gespeel het om juis geloof geloofbaar te maak. So dit is wat Ben Du Toit bedoel het. Ja, doen ons nie almal dit nie. Ja. Ons probeer ons dit waarin ons glo vir mense oordra dat, ja, hulle dieselfde kan
kan weet en kan besluit. Precies. Dit wat jy met jou eerste boek wou doen, het jy nou moed opgegee met die kerk. En blijkbaar daarmee saam alle pogings gestaak om geloof in 'n postmoderniteit geloofbaar te maak. Jy kies vir 'n radikaal bevrydende humaniteit, vir 'n postheisme. Jy is nou ander kant God, verby God en weg. Dit is eintlik 'n groot aantuiging daai, nee. Geweldig. Van sy vriend. Ja. Dit is hierso 'n nuwe opskrif wat sê sake links gelaat, sake eenkant gelaat. Dis mos as jy dit links laat, jy het is nie by jou is nie by jou sterk kant nie, ja, jy sit nou aan die kant nie. Ek het groot waardering vir jou as persoon Ben en respek vir jou eerlikheid en ek weet dat dit geen maklike saak is om uit hierdie kas te klim nie. Die klippe sal in hakkies hopelik net figuurlik op jou neerreën. Daar sal ook die ondersteuners wees. Soos die paleontoloog Yuri van der Heever en die opdraggewende redakteur van jou boek John Oosthuizen. Ook ander Afrikaanse denkers soos Willie Esterhuizen. Hoewel, bygesê, die meeste van hulle nie oor daardie streep sal trap waaroor jy nou getrap het nie. Hulle sal nog plek maak vir 'n opperwese van die een of ander aard, hoewel 'n persoonlike verhouding met God volgens hulle nie regtig moontlik is nie. Ja, soos Ben het nou totaal alles oorboord gegooi. Ja. Nie almal het genoeg, die party is nog agnostici, hulle weet nie of hulle wil nie weet nou wat ook maar nie totaal alles oorboord gegooi. Ja, en sy vriend Frits waarskei hom nou net en sê wel jy gaan nou klippe kry. Ja. Jy gaan ondersteuning kry, maar jy gaan nou klippe ook kry. Ja. In sy boek Wat moet ons met ons kerk maak? Soek van den Heever byvoorbeeld na 'n eie tydse beleidende skrif wat waarskynlik baie oor hedendaagse tendense maar min oor God en God se gesig Jesus Christus sal sê. En die kerk word deur hom op stuk van saak gereduseer tot 'n nie-regeringsorganisasie wat wel goeie goed moet doen en naaste diens verrig, maar nie veel meer nie. My groot probleem met jou boek Ben is dat die sake wat jy in 'n vroeëre boek aanraak en moeite gedoen het om dit geloofbaar te laat wees nou links laat en nie eens daarna weer verwys nie. En gewoonlik as mens nie na iets wil verwys nie, dan beteken dit wat jy het nie eintlik die antwoord nie. Ja. Jy vermy die goed wat nie vir jou ja, wat jy oorboord gegooi. Ja. Die eerste is dat jy in boek 1 vertel hoe horing oud die skepping is, dat jy evolusie en die oerknal aanvaar as deel van die skeppingsproses en dat jy erken dat dit alles nie maar toevallig tot stand gekom het nie. Jy skryf, die moontlikheid van toeval of kans vir die samevloeiing of samekoms van chemiese elemente om die oerknal te laat plaasvind en wat die DNS molekule, weer in hakkies, vir die ontstaan van menslike lewe, tot gevolg gehad het, is so ondenkbaar dat het onmoontlik is om nie die fyn beplanning deur 'n godheid of 'n hoër mag daarin te herken nie. Ja. So nou wonder ek wat het nou gebeur dat want met tyd, al wat ons weet van die DNA, die DNS, hoe meer ons sien, hoe meer kompleks word, hoe meer besef ons, dit kan nie per toeval gebeur nie. Dit is net een manier en dit ja. Is deur 'n baie, baie, baie hoër wese. Ja. Maar wat het nou gebeur? Het hy nou homself oortuig om nie meer daaraan te dink nie? Het hy, hoe verander jy daai siening? Het hy nou gesê, okay nee, dit kan nou skielik vanself. Maar dit word net meer en meer kompleks. Minder moontlik om vanself. Jy weet, dit is my fascinerend. Daar is twee dinge wat my fascineer. Een ding is, hoe 'n ongelowige 'n gelowige kan word. En dan aan die ander kant, hoe 'n gelowige 'n ongelowige kan word. Daai dinge fascineer my. Daar fascineer hierdie onderwerp my so vreeslik. Ja. Daardie verandering in denkwyse, né? Dan gaan Frits Kamie aan, hy sê, maar in boek 2 swyg jy in alle tale oor die skepper en sy haar skepping. Dit lyk of jy nou reken dat alles ook in sy oerkern met die potensiaal om tot 'n ontsaglike uitduine heelal te ontwikkel van self toevallig so gebeur het. Uit niks het iets van self tevoorschijn gekom. Moenie glo nie Ben. 'N tweede probleem is dat jy blykbaar reken dat hierdie werklikheid waarin ons nou bestaan die enigste werklikheid moet wees. Vir 'n ander werklikheid laat jy nie ruimte nie. 'N ander orde waar alles nie aan ruimte en tyd, aan 'n begin en 'n einde gebonde is nie. 'N Ewigheidsorde waar God is.
Hier toe net blijkbaar omdat die wetenskap soeits nie kan bewys nie. My vraag is, hoekom moet ons werkelijkheid en ons heelal, waarvan wetenskapelikes daarom nou al op die maan geloop het, die enigste werkelijkheid wees? Ek stem saam met Frits, en ek het dan ook gesê, dit is die gelovige wat verder terugstaan en die hele prentjie sien. Dit is die evolutionist wat net hier focus vir op dit wat hy kan sien. Precies. En hulle kla ons aan van die teenoorstelle, sê jy maak nie jou denke op nie, jy wil nie weier kyk nie, maar dis die teenoorgestelde. Ja. En dis wat Frits hier so vir hom waarsku, hy sê, broer, daar is baie meer as net dit wat jy sien. Ja. Ja. Volgende groot opskrif, wat van Christus? Want sy eerste boek het gehandel oor Christus, ons wys weer die prentjie daar so op die skerm, die centrale punt van die boek is die kruis, is Jesus. Ja. Een derde vraag, jy het in boek 1 een goeie saak uitgemaak vir die onvernietigbaarheid van energie en geskryf. Hier het ons ongetwyfeld te doen met die moontlikheid dat die sigbare lewe van die mens na die dood bewustelik kan voortbestaan in die sfeer bestaanswyse, in hakies, van God. In boek 2 skryf jy echter dat dood dood is, dat daar niks ander kan die dood is nie, en van die onvernietigbaarheid van energie sê jy nou niks. En dan vraag Frits vir hom, hoekom? Ja, precies. Een vierde vraag, hoekom sê jy so min, feitlik niks in boek 2, oor Jesus Christus nie? In God geloof in die paus by die tyd, het hy nog geskryf, ons moet die uitgangspunt aanvaar, dat die opstanding van Jesus tot die kern van die boodskap van die christelike geloof behoort. Indien dit nie histories waar is nie, dan sou die christelike kerk eintlik nie 'n boodskap hê om te verkondig nie. Ja, ja, en dit is die fundament, net so wat die God, ons skepper God is, Johannes sê vir ons, Jesus is ons skepper, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en alles is hierom gemaakt, niks wat bestaan, is nie, al die hele beginsel is die kern van ons christelike geloof. Ja. Sonder dit, word het so wat hy voorgestel het daar so, dat die kerk word nou maar net amper een dienstcentrum. Precies. Ja, net een plek om naaste mense, is net so klap amper. Ja. Maar dis nie wat die kerk, kerk is nie een klap. Organisatie. Ja. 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 Jy maak dan een saak uit vir die werklike opstanding van Jesus uit die dood en dui aan, hoekom een postmoderne mens dit ook kan glo. En nou, een paar jaar later, met jou openbare afskeid van God en die christelike geloof, het jy niks daarover te sê nie. Ja. Beteken dat dit bestaan nie meer nie, of is dit doelbewus? Dit is doelbewus. Dit is, ek probeer een nieuwe saak maak, ek probeer in een ander richting gaan, en die bewyse wat daar is, probeer ek nou vir my, probeer het miskyk. Ek wonder wat het Ben gedink toe hy hierdie brief gelees het, nee? Op een brief aan Ben Dutoy. Miskien gaan hy nog antwoord. Ja. Een laaste opmerking. Jy is baie teleurgesteld met die kerk en specifiek die NG Kerk. Jesus het ook rede gehad om in sy kerk teleurgesteld te wees. Dink aan Petrus, dink aan Judas en Paulus het sommige gemeentes wat hy gestig het uitgetrap oor die slechte en verkeerde dinge wat by hulle gebeur het. Dit was so deur al die jare. Die rapport rubriekskrywer Herman Lategan noem die NG Kerk die slymerige lawaaipadda van 2020 en die meeste van ons het volop kritiek teen die kerk en haar doen en late. Ek was self voor laas jaar in 'n hofsaak met die NG Kerk betrokke, maar ek dink dis uiters onbillik om die baba saam met die badwater uit te gooi. Daar is baie dinge wat die kerk, ook die NG Kerk, doen wat goed en reg is, maar wat hulle nie gedurig aan die groot klok hang nie. Die kerk maak foute, want die kerk is 'n menslike instelling, maar, God dank, die kerk maak nie net foute nie. Ja, ja. Ja. Ek dink, ons kan ook partykeer 'n bietjie skuldig wees daar aan hierso op ons program, dat ons wys heeltyd die verkeerde dinge uit, en die goeder waarmee ons nie saamstem nie. Maar ons wil nie wegdoen met die feit, dat die kerkorganisasie is deur Christus gestig en gesê, dit is sy manier om die evangelie te versprei. En oor grootte van die werk wat die kerke doen, is positief. Precies, en versprei die evangelie.
ten spijte van al die kerkse foute, bly dit nog die oogappel van die Here. Want dit is sy organisasie daar. En ons is menslik, solank daar mense is, feilbare mense, sal daar foute wees. Op die voorblad van jou nuwe boek is 'n foto van 'n oopgestote plaashek. Jy skryf oor die plek van die plaashek in jou lewe en dat jy nou godvry en met 'n oop hek kan lewe. Vol vreugde en vrede sonder al die stemminge en droewighede wat die kerk en godsdienst meebring. 'N mens sou daarom wou reken dat aan die ander kant die oop plaashek plate kleurvolle en 'n makwalandse made liefie sou wees. Maar moenie glo nie. Ander kant die hek is dit op die foto net vaal en droog. Ek vertrou dat jy nog oor 10 jaar weer 'n boek sal skryf, Ben. 'N omdraai boek met blomme net waar jy kyk. Mooi loop, jou vriend Fritz. En ek het oor dieselfde ding voorgevra of voorgehoop. Ja. Is dat oor het ruk dan sal hy nou sê dat dit wat hy daar op daai daal aan die ander kant van daai hek gekry het was weer eens hierdie buitekant die plaashek wag depressie, mismoedigheid, verlateheid, angs, alleenheid en tragiese dood, soos wat James Netling geskryf het. Dat hy sê ja, dit is wat daar wag, kom terug na God toe. Jy weet daar's daar 'n een boek deur Christopher Hitchens. Hy was uiteindelik in die Engelse kerk in Engeland groot geword, die Anglikaanse kerk, so 'n nominale Christen en toe hy ook by die wetenskap sy totale geloof verloor en was lank een nommer 1 voorstaan, nommer 1 atheïs. En toe op sy ou dag toe kom hy tot insigte en besef en erken, die wetenskap kan nie alles doen nie. Toe skryf hy 'n boek, How the Most Famous Atheist Again Found God, iets in daai lyn en daar. Ja, ja. Soos daar het ons 'n voorbeeld, en dit is nie onmoontlik nie, soos hy sê, laat oor 10 jaar skryf Ben ook weer dalk baie gouer. Ja. Ja. Nou, daar was die reaksie gewees op daardie boek deur George Klaas, natuurlijk George Klaas moet nou inspring en die reaksie is rationele denke oor geloof nodig. Nou, ons tyd is eindelijk al op ongelukkig, ons sal moet hierdie brief los tot volgende keer en reaksies op die brief van George Klaas en so gaan het voort, ne? Ja. Dit maak het interessant. Die een week sal hierdie ou dit sê en die ander week daarin. Dan is die een weer inspring en Julie van die Hever spring in en Fritz Gaum en George Klaas en so gaan aan. Maar hierdie is een baie, baie belangrike debat. Baie belangrike. Dat mense kan dink, soos daardie brief, los ons vir u vir volgende keer. Kyk ons daarna. Ons sê vir as kykers, baie dankie. En ons sê vir die weer eens baie dankie vir die getrouwe ondersteuning. So baie mense het hierdie vakansietyd, hierdie moeilike tyd nog steeds hulle bydraes gelewer. En spuite van COVID, ons inkomste het nie gedaal nie, maar ons inkomste moet ons bietjie opstoot daar. Ons sê vir die vreeslik baie dankie al die getrouwe pensionarisse wat van dit hulle sasse geld 'n bydrae maak. Sê ons sê dankie. En ons maak 'n beroep op al die vermoënde mense om 'n groter bydrae te lewer, want ons het 'n dringend nodig aan hierdie moeilike COVID en moeilike na-Kersfees. Kersfees is moeilik en die na-Kersfees tyd is amper nog erger vir mense en hulle bydraes. Daarvoor sê ons vir julle baie dankie. U kan die bydraes instuur, die bankbesonder is onder op die skerm en ons sê vir julle baie baie dankie tot volgende week. Ja, van my kant af baie dankie en dankie dat ons tyd saam met julle kon deel. Tot ziens.